OFM Sport. Julle is nou so mini pre-season wat julle nou afgelope week en 'n half so geniet het. Met die groot doel is natuurlik EPCR Challenge Cup, maar julle speel nou teen Black Lion Vrydag en volgende week. Twee groot games, as mens mooi daaraan dink, want hulle is 'n span wat in dieselfde boot is as julle en dieselfde doelwitte wil bereik aan die einde van die jaar. Ja, 100%. Ek dink nie ons gaan hierdie games regtig as warm-up games sien nie. Ons sien dit nog steeds as 'n pre-season blok. Soos jy gesê het, ons fokus op EPCR. Ek dink dis waar ons maar eintlik ons stempel moet afdruk. So dis 'n great geleentheid om teen daai ouens te toets. Hulle is ook, soos jy sê, in dieselfde boot as ons. Hulle is ook in die EPCR. Hulle wil ook wys hulle is beter as ons. Ons wil wys ons hoort in die EPCR. So ja, is 'n great geleentheid vir albei spanne, dink ek, om blootstelling te kry, 'n paar games onder die belt te kry vir die games wat in Desember opkom. En hulle gaan natuurlik sake wil regstel, want hulle was 'n internasionale span, hulle het teen hulle vasgeval. Maar dit gaan anders wees. Hulle het nou wel dieselfde afrigter, van dieselfde spelers gaan hier wees. So hulle gaan hier so kom en hulle gaan 'n bietjie vuur onder hê. Ja, definitief. Ek dink dit gaan bietjie persoonlik wees vir hulle. Is nooit lekker om te verloor teen nie internasionale span nie. So ek dink hulle gaan definitief kom met 'n bietjie ander mindset in die sens van 'n revenge. Ons het obviously die home ground advantage weer eens. So ek dink vir hulle is dit ook lekker om uit te kom en dalk ander scenery te kry, lekker blootstelling te kry. So ek dink dit gaan taai wees. Ons weet wat die Georgians bring. Ons weet hulle is kliphard en hulle speel goeie kwaliteit rugby op die oomblik. So ja, ek dink dit gaan lekker wees. En wat daar is nou gepraat van 'n paar dinge moet verander van julle Currie veldtog af. Lyk my fiksheid is een van daai dinge waarop daar nogals baie fokus is en dalk 'n bietjie meer spoed, veral by die afbreekpunt ensovoorts. So klein dingetjies wat maklik reggemaak kan word. Ja, ek dink die coaches wil hê ons moet 'n baie vinniger game speel. Wat obviously jy gaan moet fikser wees as jy vinniger wil rugby speel. So ek dink dit is belangrik. Ek dink ons werk hard daaraan. Dis hoekom ek sê ek dink nie ons sien hierdie as regtig 'n game week nie. Ons is nog steeds half in 'n pre-season blok in die volgende 6 6 8 tot 6 8 weke wat ons het voor EPCR. So ons gebruik die games om nie teen mekaar te speel nie, laat jy teen ander oppositie speel. Dis nie lekker om teen jou eie ouens te speel nie. So ja, is 'n great geleentheid, blootstelling vir jonger ouens, vir ander ouens te kry. So ons werk hard aan fiksheid en spoed by die breakdowns en goedjies wat ons game bietjie kan optel, waar ons bietjie gelek het in die Currie Cup. En jy noem nou hierdie jonger ouens, daar is nou ook 'n paar nuwe gesigte hier. So daar is nie groot veranderinge nie, maar dit is altyd lekker om 'n bietjie vars bloed in te kry en so ook so 'n bietjie vuur onder die ouens te stook vir daai truie. Ja, ek meen mens kort jong ouens om rugby vorentoe te vat. Ouer ouens maak klaar. So jy kort jonger ouens wat kan experience opbou, wat in die system kom vir as iets gebeur, wil jy nie dan 'n ou in die diep kant gooi nie. Jy moet dan weet wat aangaan. So is great. Ek dink is great vir Vrystaat rugby om hierdie building block of hierdie building phase waarin ons is, jong ouens kans te gee en in te bring en te kyk wat hulle vir ons kan bied. So nee, ek dink dis exciting tye wat voor lê.